Goeiemôre, is lekker om saam die Here te aanbid, sy naam groot te maak. Hy is die rots van die eeue, hy is die een wat vas staan. Kom ons gee hom al die eer. Hy is die rots wat ewig staan, naam bo elke naam, koning van my hart. Hy is die leeu, hy is die lam, sterke God van Israel, bruidegom wat kom. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. Hy is die rots wat ewig staan, naam bo elke naam, koning van my hart. Hy is die leeu, hy is die lam, sterke God van Israel, bruidegom wat kom. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. En as dit donker word om my, is hy my lighuis, is hy my lighuis. En as die storms om my woed, is hy my anker, is hy my vesting, is hy my anker, is hy my vesting. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. En daar is niemand soos hy, niemand soos hy, hy alleen is God. Ja, Here, U alleen is God. U is ons geneesheer, U is ons redder, U is ons koning, U is ons alles, Here. You hold my every moment, you calm my raging seas, you walk with me through fire and heal all my disease, and I trust in you, and I trust in you. I believe you're my healer, I believe you are all I need. Yes, Lord. I believe you're my portion, I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. You hold my every moment, you calm my raging seas, you walk with me through fire
trust in you. I believe you're my healer. I believe you are all I need. I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. And nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hands. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hands. I believe you're my healer. I believe you are all I need. Yes, Lord, you're all I need. I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. You're more than enough for me. Thank you, Jesus. You're all I need. You're all I need. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. He didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. So
heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, your name, Lord Jesus. How beautiful your name, oh, how beautiful your name, Lord Jesus. You are matchless, you are matchless. There's no one like you, no one like you, Jesus. Here, dankie dat in 'n tyd soos hierdie, waar mense vra en daar uitroep is, genesing vir ons land, genesing vir siektes. Here, U is ons genesing. Hierdie naam wat staan bo elke naam, Here Jesus. En baie dankie dat ons kan weet, Here, al kom maar uitsprake en tye soos hierdie, wat ons net kan vasstaan op die woord en kan weet, Here, U is die rots van die eeue. Dankie dat ons genees is en genesing kan ontvang en genesing kan spreek, want Here, deur die wonde van Jesus, het daar vir ons genesing gekom. Dankie vir die teenwoordigheid, Here. Dankie vir Heilige Gees se werk in elke familie, elke gesin vanmôre. Dankie dat ons hier kan aanbid in gees en in waarheid. U verdien alle lof, alle eer, alle aanbidding in Jesus naam. Goeiemôre Lewende Woord, Bloemfontein. Ek groet jou by al ons Lewende Woord at home adresse reg oor Bloemfontein vandag. Of miskien sit jy voor jou eie selfoon of skerm in jou eie huis. Nou net daar waar jy sit, kom ons maak ons oë toe en ons bid saam voordat ons gaan kommunikeer. Vader, baie dankie dat U ons seën in hierdie nuwe manier wat ons by mekaar kom deur die tegnologie. En ons bid in die naam van die Here dat elkeen van ons op elke plek wat ons by mekaar kom vanoggend sal beleef dat die gees van die Here nie beperk is tot kerkgeboue nie beperk is tot regulasies nie en tot sekere omstandighede nie, maar dat U vry is en dat ons saam met U vry is en dat U ons vanoggend elkeen bedien, presies daar waar ons kies om met U kontak te maak. Seën ons tyd saam in die naam van die Here. Amen.
Ons wil 'n klomp inligting met jou deel in hierdie tyd, maar miskien net eerstens sê baie welkom waar jy jouself ook al bevind. En as jy vanoggend kies om saam met Lewende Woord groep te kuier, maak jouself tuis so welkom. Ek wil ook baie dankie sê vir al ons leiers wat opgestaan het en hulle self en hulle huise beskikbaar gestel het vir die Lewende Woord at Home gedagte. En ek wil jou motiveer, as jy nie weet hiervan nie, of as dit vir jou onbekende nuus is, jy is so welkom om jou adres vir ons op te gee, en ons wil jou graag help om 'n Lewende Woord at Home bedieningspunt te skep in die volgende paar weke waarin ons land in 'n noodtoestand verkeer. Niemand van ons is seker hoe lank hierdie tydperk sal duur nie, maar jy is so welkom om met ons te gesels en vir ons jouself en jou plek beskikbaar te stel. Ons probeer byeenkomste beperk tot maksimum 25 mense, min of meer, en so ons wil vra dat dit so gehandhaaf en gerespekteer sal word, net om verantwoordelik te wees ook in hierdie tyd wat ons in beweeg. Nou, jy kan enige inligting waarna ek verwys vandag of op hierdie boodskap verwys, addisioneel kry op ons app of op ons YouTube-lyn of op ons webtuiste. Die kerk sluit nie in hierdie tyd nie. Ons verander slegs van adres en nou byeenkomste binne wettige perke en reëlings en verantwoordelike perke uit die aard van die saak. Die realiteit is dat die kerk pas baie nader in jou beweegheid en ons glo hierdie is 'n enorme geleentheid vir die kerk om plekke te bereik en op plekke te wees waar ons voorheen nie kon bedien het nie. Uit die aard van die saak is dit ook elke individu se verantwoordelikheid om in hierdie tyd in kontak te bly met die kerk en met ander gelowiges, en ek wil jou motiveer om nie kontak te verloor nie. Maak seker jy is ten minste digitaal in gemeenskap met gelowiges en in verbinding met gelowiges, en neem die vrymoedigheid om die kerk of die voltydse span of jou selleier of 'n bedienaar in jou omgewing wat aan ons bediening gekoppel is te vra vir leiding en vir insig en vir inligting, en laat weet hulle ook hoe gaan dit met jou in hierdie tyd. Dit is my belangrik om vir jou te sê dat Lewende Woord steeds bedien en dat ons leierspan en ons voltydse span en ons opgeleide selleiers steeds gaan uitreik en gaan bedien en bid vir jou dwars deur hierdie tyd. Goed, so die kerk sluit nie, ons verander slegs ons adres en ons byeenkomsplekke. Nou, as Lewende Woord se leierskap het ons onderneem om in hierdie tyd verantwoordelik te wees en om fisiese kontak te probeer beperk so ver as moontlik. So alle aktiwiteite by die kerk self het gestop vir die tydperk, en dat al die inligting is beskikbaar op ons app en op ons Facebookblad en so meer. So bly ingelig in terme daarvan. Nou, te midde van 'n wêreldwye krisis en baie onvoorspelbaarheid in terme van die coronavirus, as ook ons elkeen se funksionering, moet ek jou kennis gee dat inligting van tyd tot tyd gaan verander. So moet op geen stadium aanneem dat jy weet wat die reëling is nie, of wat beskikbaar is nie, of hoe sake werk nie. Bly van tyd tot tyd ingelig en maak seker dat jy op verskillende maniere konstant hoor waar's nuwe geleenthede en hoe kan ons aanpas om seker te bly dat ons verantwoordelik is in hierdie tyd. Daar's risiko's om oor te gesels voordat ons by ons boodskap vanoggend uitkom, en ek wil jou motiveer om verantwoordelik te wees in hierdie tyd, doen wat nodig is om besmetting of onnodige blootstelling in te beperk. Maas Monroe het gesê, jou liggaam is jou enigste wettige lisensie om op aarde te mag funksioneer. Ek wil jou motiveer, pas hom op in hierdie tye. Dan doen ek 'n beroep op elke Lewende Woord lidmaat en vriende van ons bediening om in hierdie tyd leierskap te toon. Kom ons wees leiers, kom ons tree op soos leiers, kom ons leef soos mense wat die waarheid ken, wat in die waarheid gegrond is en wat standvastig is in waarheid in hierdie tye waarin ons leef. 'n tweede aspek van leierskap in hierdie tyd sal wees, soos ek reeds genoem het, om jouself beskikbaar te stel op verskillende maniere en nie doodeenvoudig net na ons eie belange te kyk en om te sien in hierdie tyd nie, maar onsself beskikbaar te stel. En beskikbaar stel bedoel ek in die eerste plek vir Lewende Woord at Home, byeenkomsplekke op sonnaandoggende. Al wat jy nodig het is 'n huis. Ons sal vir jou die stoele gee van die kerk se kant of selfs as daar addisioneel nodig is, en ons verwag dat jy vir ons mense daarom koffie sal gee, soos ek glo meeste van julle vanoggend daarom gehad het. Maar ons het ook addisionele hulp nodig, en dit is omdat ons weet dat daar gaan tye van krisis voorlê wat bediening gaan vra, en ons het spesifiek ons bejaardes en mensies wat swak en siek is in hierdie tyd in gedagte. Ons het ook gesinne wat finansiëel swaar kry, en ons het vrywilligers nodig, leiers nodig, wat sê ek is beskikbaar, stuur my. So jy is so welkom met my of met 'n voltydse span dit kontak te maak, en net die boodskap te stuur van jou selnommer af, stuur my.
Ons wil so graag hoor van mense wat sê, stuur ons is bereid om mense te gaan help, iemand na 'n winkel toe te vat wat nie geholpe is nie, of selfs uit te reik na mense toe wat op hierdie stadium sukkel, veral met kos, in hierdie omstandighede. So laat my weet as jy voel, maar ek wil soos 'n leier leef in hierdie tyd. Nou, Lewende Woord sal dus in die volgende week verskeie bedieningsomgewings aankondig, waarin ons gaan uitreik na hierdie groepe wat kwesbaar is, en jy kan ons ondersteun in daardie omgewings. Nou, terwyl ons praat van vrese en onsekerhede en tye wat verander en inligting wat aangepas gaan word, kom ons bid net saam as gemeente spesifiek. En ek wil jou lei in 'n baie spesifieke en gefokuste gebed, net in die volgende minuut, waarin jy saam met my net kan sê, Here, maar ek sonder vanoggend ook tyd af, en ek sonder myself af om spesifiek te bid oor die onsekerheid en die vrees in hierdie wêreld. So kom ons wees intentioneel en effektief, net deur 'n gebed saam. Ons sluit ons oë. Vader, ons bid vanoggend vir die vrees wat hierdie wêreld beleef. Ons bid in die naam van die Here dat U wat die antwoord is vir hierdie vrees, U wat die antwoorde het wat die wêreld na soek, Here, U wat nog altyd die antwoord was, in hierdie tye duidelik die antwoord sal wees. Here, ons wil onsself aanbied om daardie antwoord te spreek, te preek, te deel, te leef, uit te deel aan ander mense en mense te lei na daardie waarheid. Here, U woord sê die waarheid maak vry. Ons bely in hierdie tyd dat waarheid vry maak. Here, onsekerheid en oningeligtheid hou mense in binding en maak mense vreesagtig. Maar ons bely dat ons die waarheid het en dat die waarheid vry maak. Here, en daarom kan ons met 'n vrymoedigheid vanoggend beweeg en beplan en uitsien na 'n toekoms en vreugde beleef, lewensvreugde geniet, selfs in hierdie tye waarin die wêreld vrees. Bely ons Vader dat ons nie vrees nie, maar dat ons geloof het. Dat ons standvastig in U woord staan en op grond van die waarhede met 'n vrymoedigheid die toekoms antisipeer. Ons sien uit daarna, want ons weet U is in ons toekoms. Ons hande, of ons toekoms is in die hande, en ons kinders se toekoms is in die hande, en ons geliefdes se toekoms is in die hande. Here, so ons wil vanoggend in geloof en in die naam van die Here vrese kom besweer, en onsself oorgee aan geloof, en 'n vrymoedigheid, 'n standvastigheid, 'n hoopvolheid in hierdie tye. Ons posisioneer onsself daar. En nou bid ek in die naam van die Here, Vader, dat enige individu wat op enige plek sit vanoggend en luister na hierdie boodskap, nou sal beleef dat die vrede wat alle verstand te bowe gaan, die vrede wat redenasies, die vrede wat statistieke, die vrede wat koerantartikels, die vrede wat nuusberigte te bowe gaan, U vrede wat verstand, die denkpatrone van hierdie wêreld te bowe gaan, nou van ons sal besit neem. En dat dit 'n teken sal wees van U guns en U wil oor ons lewens. In die naam van die Here, Here, dankie dat U vrede nou soos 'n wind laat waai oor mense se lewens, dat ons sal weet en sal oortuig wees, ons lewens is in die hande van die Here. Here, ons wil vanoggend soos Paulus kom verklaar, en sê, dood, waar is jou angel, doderyk, waar is die effek wat jy op die mensdom het? Jesus Christus het dit oorwin, ons het die lig in die lewe gesien, en die waarheid ontdek, ons is vry van vrees vir dood. Here, ons staan in U lewe. U woord verklaar ook dat terwyl ons in hierdie tyd van meer isolasie en sosiale distansiering ingaan, verklaar U woord dat niks kan jou skei van my liefde nie. Omstandighede kan jou skei van mense af. Omstandighede kan jou skei uit die realiteite van hierdie wêreld af, maar niks kan jou skei van die liefde van die Here nie. Ons roem daarin, en ons staan op die woord, en ons eer U, dat U ons in hierdie tye ons leiding gee, en insig gee, en wysheid gee. Here, om verstandig op te tree, maar ook in die gees te wandel. Ek bid dit in die naam van Jesus. Ek wil volgende boodskap aan jou bedien, en ons woord kom vandag uit 1 Johannes 5 vers 4 en vers 5. Ek het in die onlangse verlede verwys na hierdie woord, en miskien net voordat ons wegtrek met hierdie woord net sê dat as gevolg van die realiteit waarin ons die afgelope week beland het in Suid-Afrika, dat ons skuif in ons fokus in ons oggendreekse van ons Lewende Woord reeks. Ons sal terugkom daarna toe, 'n baie interessante reeks wat myself baie opgewonde het, maar ons sal terugkom daarheen wanneer die tyde toelaat en wanneer ons voel die Here ons so lei. Op hierdie stadium beleef ons dat die Here vir ons opdrag gee, en die Here vir ons leiding gee, dat ons in die vrees en die onsekerheid van hierdie wêreld inspreek, wat te doen het met die omstandigheid wat aangebreek het in Suid-Afrika. So sien dit ook in hierdie lig, dat ons vanoggend spreek in 'n ander rigting in, en 'n relevante woord wil bedien, wat tydig is in hierdie omstandighede. Die woord van die Here is toepaslik vir alles wat ons vra, vir al ons omstandighede, vir al ons realiteite, en daarom wil ek vanoggend hierdie spesifieke woord met jou deel. Vers 4 in 1 Johannes 5 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die Seun
van God is. 'n kragtige stuk rigting wat Johannes vir ons hier inbring in ons geloofslewens in. Die omstandighede waarin Johannes hierdie geskryf het, was nie noodwendig 'n noodtoestand gewees nie, maar hierdie woorde is insiggewend en rigting aanwysend vir mense wat nood beleef, wat dood bespreek en die einde van lewens bespreek. Daar is soveel mediagerigte wat omgaan, wat dui na mense se lewens wat geneem word deur hierdie virus en duisende lewens wat op risiko is en so meer. Ons is so bewus van die realiteit van dood, maar hoe bewus is ons van ons geestelike bestaan in hierdie tyd? Luister mooi wat sê Johannes, hy sê alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. Alles wat uit God kom, sal staande bly. Alles wat God gesê het, leef, sal bly leef. Geliefde, as jy al ooit moes toets of jy iets onderlede het, is dit nou. As jy al ooit moes seker maak dat daar realiteite waar of onwaar is in jou lewe, is dit nou. Daar is niks in die onlangse verlede wat meer onsekerheid en vrees geskep het as die huidige coronavirus in ons wêreld nie. Ja, dis vrees en angs en ja, dit is boos, dis waar, maar dit verdien nie jou aandag soos die waarheid vandag jou aandag verdien nie. Ek wens ons kon prakties wees en tegnies omgaan met hierdie sake. Ek vra vir myself vanoggend die vraag af, hoeveel tyd het ek die afgelope 2 weke, 3 weke spandeer op 'n selfoonskerm, op die media, voor 'n rekenaar en nuus gaan lees op webtuistes wat ek normaalweg nie op nuus sal lees nie. Gaan kyk na die groot webtuistes of die groot nuusagentskappe in die wêreld en net om seker te maak dat ons kry die korrekte nuus en die regte nuus, weet en daar's iets binne ons almal wat sê, maar ons net weet wat is die waarheid. Daar's 'n klomp bysake en 'n klomp halwe waarhede en 'n klomp leuns en so meer en ons hoor al hoe meer stories oor die oorsprong van die virus en so meer en ons soek die waarheid, maar waar soek ons die waarheid? Waar doen ons die toets van die waarheid? En net om terug te kom by tegnies wees en prakties wees, ek wens ek kan die tyd terugkoop wat ek die afgelope 2-3 weke spandeer het aan media, aan die nuus van hierdie wêreld en dit teruggee vir die woord van die Here as 'n gesonde basis, want sy woord is waarheid en daardie waarheid maak ons vry. Die wêreld se aandag en die wêreld se waarheid verdien nie ons aandag soos die woord waarheid in hierdie tyd doen nie. Terwyl COVID-19 op soveel maniere 'n onbeantwoorde vraag is en soveel onsekerheid en onvoorspelbaarheid in ons tyd bring, is daar 'n vaste rots, 'n onbeweeglike fondasie en 'n waarborg vir gelowiges. Daar's iets in hierdie onsekere en onvoorspelbare wêreld. Daar's iets in hierdie tyd waarin mense die heeltyd sê, niks is nou voorspelbaar nie. Nou weet ons is so seker. Ek self het 'n term gedeel die afgelope week van ons kansel af. Corona is 'n onbeantwoorde vraag en wat corona betref, dis 'n onbeantwoorde vraag. Dit is verseker so, maar ons praat net van die onbeantwoorde vrae van hierdie tyd. Ons praat net oor die onvoorspelbaarheid. Soveel mense in die publiek vra, ons skole is vir 'n paar weke toe en die sisteme is onbeskikbaar vir 'n paar weke en so meer, maar hoeveel weke gaan dit wees? En niemand weet nie. En die antwoord is net, niemand weet nie. Ons regering weet nie. Ons wêreld weet nie. Die Wêreldgesondheidsorganisasie kan nie korrek voorspel wat volgende gebeur nie. Hierdie is 'n onbeantwoorde vraag. Die hele situasie is onbeantwoord. En geliefde, wat ek en jy moet op fokus in hierdie tyd is, in hierdie onseker wêreld, wat nog altyd onseker was, nog altyd onvoorspelbaar was, nog altyd die waarheid net halfbeet gehad het, nog altyd aannames gemaak wat nie gefundeer was op die waarheid van Jesus Christus nie, en in hierdie onseker wêreld wat nog nooit betroubaar was nie, het ons nog altyd, en ook in hierdie tyd, iets betroubaars. Ons het iets standvastigs, ons het iets waarop ons kan staan en sê, terwyl niks daar buite seker is nie, is hierdie seker. Terwyl ons niks het om in te vertrou nie, is daar sekere sake wat ons met 'n vrymoedigheid en met 'n oortuiging kan kommunikeer, want dit kan nie verander nie. Geen nuusberig, geen aankondiging, geen nuwe realiteit kan dit verander nie. Ek wil jou motiveer om jouself in hierdie waarheid in te delf in hierdie tyd wat ons nodig het om te sien dat 'n klomp goed geskit word in ons wêreld en nie staande bly nie. En slegs wat van God af is sal staande bly. Slegs wat uit hom uit gebore is sal hierdie wêreld oorwin. Die woord leer ook dat alles wat opgebou is met vuur getoets sal word. En dit wat edel is, sal die toets weerstaan. Ons ken daardie skrifgedeeltes wat sê, daar sal toetse kom, daar sal 'n geskut kom in die realiteite van hierdie wêreld, en dit wat goddelik is, sal bly staan. 1 Johannes 5 vers 4 sê, dit wat uit God gebore is, sal hierdie wêreld oorwin, en dit is waarmee ons hierdie wêreld sal oorwin, naamlik ons geloof. Wat uit God gebore is, gaan staande bly. En nie net kom jou geloof uit God nie, en is jou geloof in God nie, maar volgens 1 Petrus 1 vers 23, is ons almal wedergebore uit onverganklike saad,
wat uit God gebore is, sal hierdie wêreld oorwin. Dit wat nie gaan staande bly in hierdie wêreld nie, is juis dit wat nie deel is van God se plan nie. Dis juis dit wat onvoorspelbaar is en wankelig is, wat ons gaan groet in hierdie tye. Nou nie net kom jou geloof uit God nie, en nie net is jou geloof in God nie, maar volgens 1 Petrus 1 vers 23 is ons wedergebore uit die onverganklike saad van God. Ons is nie meer verganklik nie. As ek en jy kan getuig in hierdie tyd dat ek en jy wedergebore is, kan ons assosieer met 'n skrifgedeelte, 1 Johannes 5 vers 4, wat verklaar, ons is deel van dit wat onverganklik is. En dit klink dalk, wanneer ek en jy dit nog nooit bespreek het, of nooit gehoor het nie, klink dit dalk, 'n stelling en 'n half, om te maak, die rede hoekom dit amper arrogant kan klink om te sê, ons is deel van die onverganklik van die wêreld, is nie omdat ons nie blootgestel is aan infeksies en virale infeksies en die dood nie, is omdat ons blootgestel is aan die ewigheidsperspektief en realiteit van God. Toe ons wedergeboorte beleef het, die oomblik toe ek en jy my lewe vir Jesus Christus gegee het, en sy koningskap verklaar het oor ons lewens, dis wedergeboorte, het ons nie net die ewige lewe ontvang nie, maar het ons ook onverganklikheid ontvang, het ons 'n vrymoedigheid ontvang om in hierdie wêreld, in tye van onsekerheid, in tye van nood, regop te staan en met sekerheid, met 'n oortuiging te kommunikeer dat ons lewe vir Christus. Paulus het so vrymoedigheid ontwikkel op 'n stadium in sy lewe, en ek is oortuig daarvan is omdat Paulus so dikwels gekonfronteer was met die dood. Paulus maak melding daarvan in van sy boeke. Hy sê hy het op 'n stadium van 'n skip af uitgespoel op 'n plank op die eiland Malta. Hy het op 'n ander stadium met hy marteling deurgegaan, eintlik op 'n verskeie kere is hy gemartel, en verskeie kere is hy vir dood gelos. Hy meld 2 keer in sy lewe wat hy vir dood gelos is, wat die mense wat hom gemartel het, weggestap het van sy lijk. Gedink het hy is dood, en hy het dit somehow gemaak het, en Paulus staan op, en hy ontwikkel 'n vrymoedigheid oor die dood, en oor oordeel, en al die goed wat Christene bedreig, al die goed wat ons oor vrees, en Paulus sê vir die dood, waar is jou angel? Wys my jou angel. Ek het jou waarheid gesien, jy het nie meer 'n angel wat my kan seermaak nie, jy het nie meer 'n boodskap van mismoedigheid en hopeloosheid en treurigheid en depressie, wat my lewe soos 'n angel kan steek nie. Die angel is getrek, die buitande, die vleistande van hierdie leeu is getrek, en daarom kan ek en jy vrymoedig omgaan en handel met hierdie nuwe realiteit wat ons wêreld in vasgevang is. Nou luister mooi na die skrif, hy sê, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Volgens Prediker 3 vers 11, het hy alles mooi gemaak, ook die eeu, of die ewigheid, het hy in hulle harte gelê, sonder dat die mens die werk wat God doen, van begin tot einde, kan uitvind. Die Prediker sê in die Ou Testament al, dat daar's iets binne in die geestelike mens, daar's iets binne in die wedergebore mens, alhoewel wedergeboorte nie Ou Testament is 'n konteks is nie, maar daar's iets binne in die mens wat uit God begin leef, wat met ewigheid assosieer. Jou ou vertaling sê hy die eeu in die hart van die mens gelê. Die regte vertaling sê hy die ewigheid. Nie net die eeu nie, die eeu was 'n lang gedagte gewees. Hy die ewigheid, eternity, het hy binne in ons harte kom lê. Ek en jy is blootgestel aan 'n konsep wat ewigheid impliseer in hierdie tye. En daarom wil ek jou motiveer. Lewende Woord lidmaat, vriend van ons bediening, gelowige leier. Gee leiding in hierdie tyd met 'n oortuiging in jou hart. Ek en jy het nodig om herinner te word vanoggend dat ons wedergebore is uit die onverganklike saad van God, en dat verganklikheid, 'n aardse einde en geen hoop daarna, nie deel is van ons verwysingsraamwerk in hierdie tyd nie. Ons grootste gesprek is nie die risiko van COVID-19 nie. Ons grootste en ons vrymoedige gesprek is dat ons aan ewigheid blootgestel is. Niks kan ons skei van God nie, en daar's soveel wonderlike beloftes wat saam met dit gaan. Ons het nie nodig om te vrees in hierdie tye nie. Al wat ek en jy moet weet in hierdie tye en op vas moet staan, is dat ons wedergeboorte 'n realiteit is in ons lewens, en ons verhouding met God op orde is. Ons geloof in God maak ons standvastig. Dit gee ons 'n vrymoedigheid om te glo en te beplan aan die toekoms. En geliefde, ek dink hierdie is my boodskap vanoggend vir jou, is ons geloof in God gee ons 'n standvastigheid en 'n vrymoedigheid. 'n Standvastigheid en 'n vrymoedigheid. 'n Standvastigheid om vas te staan in onseker tye. Om 'n instelling te wees, om gevestig te wees, om diep ingegrond te wees, soos 'n fondasie en 'n boomwortel, in tye waar daar onseker winde waai. Om standvastig wees, en in die tweede plek om 'n vrymoedigheid te hê, waarvoor, en ek wil jou uitdaag hiermee.
Geloof gee ons standvastigheid en vrymoedigheid om die toekoms te beplan. Kan ek jou uitdaag om in hierdie tye iets te doen wat 99% van vreesagtige mense nie kan sien om aan te dink nie. Nie die vrymoedigheid hê om te bespreek nie, want alles is onseker. Jy weet, COVID is 'n onbeantwoorde vraag. Kan ek jou uitdaag in hierdie tye om 'n leier te wees? Om jou mond oop te maak en te praat oor die goddelike, hoopvolle, kleurvolle sonskyn toekoms wat God vir sy kinders droom. Dat ons 'n hoopvolle boodskap sal uitdra. Ons het 'n vrymoedigheid om te bou en te beplan aan die toekoms. As gelowige is ek oortuig daarvan dat God my toekoms in sy hande het en dat God my geliefdes se toekoms in sy hande het. En niks kan ons skei van sy liefde nie. 2 Korintiërs 3 vers 12 sê, terwyl ons dan sodanig gehoop het, gebruik ons baie vrymoedigheid. Ons is veronderstel in hierdie tyd om 'n oormaat van vrymoedigheid te hê om mense te bedien. Ons is veronderstel om in hierdie tyd 'n oormaat van vrymoedigheid te hê om te praat oor God se toekoms. Ek het myself uitgedaag die afgelope week om net weer te gaan dink. Ek praat nie eens van praat nie. Net weer te gaan dink aan die hoopvolle toekoms wat ons oor Suid-Afrika uitgespreek het die afgelope 25 jaar. Net om weer te dink daaraan. Niemand praat meer daaroor nie. Gelowiges kies om te praat oor die onvoorspelbaarheid van ons tye. Gelowiges kies om te praat oor die getalle van mense wat geïnfekteer is. Ons gesprek het verander in hierdie tye na 'n onseker gesprek. Ek wil jou motiveer om nie deur die wêreld meegesleep te word nie. Kom ons staan op in hierdie tye. Hebreërs 4 vers 16 sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd gehelp te word. Op die regte tyd gehelp te word. Ek wonder met respek of daar die regte tyd nou is. Daar's baie belangriker geestelike realiteite wat vir die mensdom voorlê waarin ons gehelp moet word. Ek dink aan die einde van die wêreld. Ek dink aan oordeelsdag waarin soveel mense gehelp gaan moet word. Die Here sê ontwikkel 'n vrymoedigheid om na die genade troon toe te kom om op die regte tyd met die regte goed gehelp te word. Geliefdes, ons staan vas. Jy staan vas. Jy's gegrond en geanker in God se beloftes. Goed, jy kan 'n vrymoedigheid hê. Wandel in geloof, spreek lewe, wees hoopvol, skakel jou ligte aan en wees die sout in hierdie wêreld. Duisende Suid-Afrikaners word tans getoets vir die coronavirus. En indien jy vermoed dat dit nodig is dat jy getoets moet word, gaan sien jou huisdokter so vinnig as moontlik. Terwyl van jou eie fisiese gesondheid, gaan doen 'n toets of gaan kry die regte inligting as jy voel dis nodig om vir corona te toets. Maar Paulus maan Christene om 'n toets te doen. En niemand praat van daardie toets nie. Die woord van die Here praat deur alle eeue van die toets wat Christene moet doen. En luister net, wat is hierdie toets? 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, ondersoek julle self of julle in die geloof is. Stel julle self op die proef. Is julle nie seker van julle self dat Jesus Christus in julle is nie? En ek moet vanoggend vir jou vra, en ek vra vir myself in hierdie tye, Neville, is jy seker dat Jesus Christus binne in jou is? Jy praat so en jy lees so en jy hoor so en jy regeer so en jy WhatsApp dit en dat en so meer en hier's 'n toets wat ons moet doen. Is jy seker of is jy dalk nie seker nie van jouself dat Jesus Christus in julle is? As jy ten minste nie verwerplik gevind word nie. Met ander woorde, Paulus sê in my eie vertaling, hy sê daar's 'n toets wat jy moet doen. Jy moet gaan toets, is jy nog in die geloof? En dan sê Paulus amper krities op die punt. Hy sê ek hoop nie jy vind uit jy's uit die geloof nie. En gelowiges, ons mekaar motiveer om hierdie toets van alle toetse te doen op 'n gereelde basis. Jy kan een keer gaan toets vir corona. Jy kan gaan uitvind of alles nog reg is. Jy kan met jou dokter kommunikeer oor simptome van corona. Maar Paulus vermaan ons. Hy sê doen hierdie toets konstant. Nou ek wil hierdie gedeelte vir jou uit die Amplified Bybel lees, uit 2 Korintiërs 13 uit vers 5. En ek wil jy moet net hoor hoe klink dit in die Engels, want dit omskryf dit so mooi wat ons beleef en wat ons veronderstel om te doen. En hier is die antwoord. Wat doen ons as gelowiges in hierdie tyd? Het ons antwoorde. Het iemand al vir jou gesê, wat doen gelowiges in hierdie tyd? Ek het nou gepraat van geloof en vrymoedigheid, maar wat doen ons? Luister mooi, wat doen ons in tye van onsekerheid? Wat se gesprekke maak ek en Elmarie met Matthew en Genevieve oop? Dit is nou my gesin, my vrou en my kinders. Wat se gesprekke maak ons oop? Hier is die gesprekke. Die gesprek is, examine and test and evaluate yourselves. Your own selves. To see whether you are holding your faith and showing the proper fruits of it.
Ek het vandag deur die stad gery, Matthew was saam met my in die kar gewees en Matthew vertel vir my pappa, ek het gister saam met 'n seentjie gery met 'n fiets en daar was ander seuns gewees en die een vertel dit van die virus en die ander een vertel dit van die virus en ek kan nou sommer as pa hoor, is 'n klomp jong seentjies bymekaar en dat iets het hulle gehoor en hulle halwe waarheid weet en hou mekaar besig, maar is 'n dag later en ek besef terwyl my kind my vertel met baie passie en drama vir my oordra wat hy alles weet van die virus en wat gaan gebeur en hoeveel mense gaan sterf en so meer, besef ek dat my kind het onbeantwoorde vrae. En dis my plig as ouer om angstigheid en ongegronde vrese in hierdie tyd te buffer. Ek praat nou met ouers en met pappas en mammas wat gesinne in hierdie tyd moet leiding gee. Onseker tye wat kinders baie vrae het en baie angs kan beleef omdat hulle die verkeerde inligting van die verkeerde bronne afkry. My kind het die afgelope 2 dae verkeerde inligting van verkeerde bronne afgekry. En ek kon terugval op 1 Korintiërs 13 en 2 Korintiërs 13 ten minste vers 5 en sê, weet jy Matthew, daar's 'n baie belangriker ding wat jy en al die seuns moet weet en die maatjies moet weet wat saam fietsry, wat is geloof? Geloof is iets wat ek persoonlik met manlikheid koppel. Nou, vrouens behoort dit met vroulikheid te koppel en daar's unieke en kreatiewe maniere om dit te doen, maar vir my as man is geloof my manlikheid. So, wat is manlikheid? Hoe kan ons manlikheid konnoteer met geloof in hierdie tye? Hoe het dit konnoteer met manlikheid en wat ek mans leer in hierdie tye is jou vrymoedigheid is 100% gekoppel aan jou geloof. 'n man moet 'n vrymoedigheid kan handhaaf om sy gesin leiding te kan gee. Ons sê by ons kweskursusse die hele tyd vir ons mans, wat is manlikheid? Manlikheid is om passiwiteit te verwerp. Manlikheid is om verantwoordelikheid te neem. Manlikheid is, en hier is baie belangrik, om met oortuiging leiding te gee. Lead courageously. Dit is alles geloof. En eventueel is manlikheid ook om te verwag dat God ons aksies sal seën. Dis alles manlikheid. Reject passivity, take responsibility, lead courageously and expect God's rewards. That's masculinity. Dit is ook vroulikheid, maar ek praat spesifiek met ons mans vinnig vir 'n oomblik net. Ons moet leiding gee, ons moet opstaan en leierskap toon en met 'n oortuiging in hierdie tyd kan leiding gee. Ek kan dit nie doen nie, ek weet nie van jou nie, maar ek kan dit nie doen sonder 'n diep oortuiging in my hart dat ek veilig is in my Vader se hande nie. Jy kan dit nie doen in hierdie tye. Jy kan met geen oortuiging praat nie, want die wêreld sal jou oortuiging uitdaag. Inteendeel, ek staan 'n goeie kans as ek in wêreldse beginsels gaan probeer oortuig wees om gek van myself te maak in hierdie tye, want ek gaan dalk nie die waarheid praat in wêreldse terme nie. Ek gaan dalk uitgekruid word of afgemaak word as irrelevant of onverantwoordelik of oningelig. Maar ek het 'n vrymoedigheid in my, want ek staan in geloof en my vrymoedigheid is my geloof. Omdat ek in geloof staan, kan ek met vrymoedigheid 'n pa wees vir my seun wat verkeerde inligting het. Omdat ek in geloof staan, kan ek met vrymoedigheid my dogtertjie in hierdie tyd vrede gee en die aand op haar bed gaan sit en sê, kom pappa, gesels bietjie met jou oor dit wat alles en almal oor praat. En onmiddellik begin sy vra en sê, pappa, is dit regtig so? Is dit regtig so wat so gesê het? Is dit regtig wat ek gehoor het hierdie dogtertjie by die skool sê? Is dit regtig wat ek gehoor het iemand in die straat sê vandag toe ons gespeel het? En ek kan vir my kind sê, weet jy, dis net die helfte van die waarheid. Dis net die helfte van die storie. Wat jy eintlik moet weet, is dat jy jou lewe 3 weke terug vir Jesus Christus gegee het. Onthou jy die video wat ons geneem het? En sy onthou die video, en ek speel dit op my selfoon van, en sê, hoor wat het jy gebid hier? Jy het 3 weke terug, een oggend, jou hart vir die Here gegee, en gesê, Here, ek verklaar dat U is my koning, en U is in beheer vir my lewe. En onmiddellik kom daar vrede oor my kind. Onmiddellik weet my kind dat daar 'n ewigheid in my hart geplan die oomblik wat ek wedergeboorte beleef het. Ek het nie nodig om my energie en my aandag en my tyd te gee en my gesprekke te gee vir die wêreldse onsekerheid wat in elk geval geen pertinente antwoord kan oplewer oor corona nie. Ek het nodig om my aandag te gee vir my geloof. My geloof is vrymoedigheid. Nou kom ek lees vir jou 1 Korintiërs 13 vers 5 op een slag deur en dan hoor jy net hoe klink dit. Paulus sê, examine and test and evaluate your own selves and see whether you are holding to your faith and showing the proper fruits of it. Test and prove yourselves. En dan sê die Amplified daar, not Christ. Don't test and prove Christ. He has been tested and the fruits is there. Test yourselves. Prove yourselves. Do you not yourselves realize and know thoroughly by an ever-increasing experience, especially in the times that we live in, that Jesus Christ is in you, unless you are counterfeits and disapproved on trial and then rejected. Jy sien, hoekom rejected? Hoekom is hierdie so 'n harde woord ook wanneer ons sou kies om ons aandag en ons tyd te spandeer aan die vrese van hierdie wêreld? Is hier 'n harde waarskuwing vir ons. Disapproved on trial and rejected. Jy sien, die wêreld het 'n aanklag teen die kerk op hierdie stadium.
Die wêreld en 'n groot deel van die wêreld kyk na die kerk en sê, wys ons nou is ons almal in die moeilikheid. Wys ons wat beteken die kerk. En gelowig, ek wil jou weer uitdaag om soos 'n leier te leef en te sê, in hierdie tye gaan ek nie aan myself dink nie. In hierdie tye gaan ek nie alles koop wat op die rak is en nie omgee oor wie agter my staan en môre hier aankom nie, maar ek gaan veilig wees. Ek gaan versorg wees. Ek gaan myself in my huis toesluit en ek. Dis nie waar ons geloof in is. Die geloof sê juis ek het myself neergelê. Ek het myself neergelê. Ek het myself neergelê. My gesin het hulle self neergelê. Ons al 4 getuig van wedergeboorte en dis hoekom ons huis vandag oop is vir mense in ons straat en vir mense in ons gemeenskap om in te kom sit en steeds in die geklank van die woord te kan kom. Ons sit vanoggend in ons huis terwyl jy na die boodskap luister en ons praat oor die woord in ons eie huis. Ons kan vanoggend ons huis toegesluit en gesê het ek wil niemand nie sien en almal afgee en almal wegstuur want ons is okay, ons het 'n sak mieliemeel en 3 sakke toiletpapier en hier gaan ons en ons het niks met niemand te doen nie. Dis nie leierskap nie. Dis nie geloof nie. Geloof sê dat ek myself neergelê het en ek weet dat ewigheid is my gesprek. Ewigheid, nie die kort realiteite van hierdie wêreld nie. Die ewigheid is die gesprek. Uit die aard van die saak is ons verantwoordelik. Maar die woord van die Here sê, ons moet onsself toets, unless you are counterfeits and disapproved on trial and rejected. Ons geloof word beloon, sê Hebreërs 11 vir ons. Nou daar is ook corona simptome om voor te kyk. Die mediese wêreld en die wêreldgesondheidsorganisasie sê dat hoofpyn en 'n seer keel en koors en 'n kort asem, onder andere, daar's meer simptome. Simptome kan wees dat iemand 'n corona virus onderlede het. Ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd om uit te kyk vir ander simptome. Kom ons kyk uit vir die simptome van ongeloof in ons lewens. Nou, ons kan so maklik praat oor die simptome en uitkyk vir onsself oor die simptome van corona. En kom ek belyne sommer met jou, ons is so maklik in die vlees omdat ons so oorweldig word met inligting. Ek het gehoor daar's 'n toetsie om te doen en as jy jou asem lank ophou dan en jy hoes nie, dan behoort jou respiratoriese stelsel nog in 'n redelike goeie toestand te kan wees en ek wil nie daarin gaan nie. Dis sommer net iets wat ek raak gelees het of gehoor het en so twee aande terug hou ek my asem op nadat ek uit die stort uit klim en ek stap daar uit en toe ek my handdoek optel, toe gee ek 'n hoes. En ek weet nie hoekom die hoes was omdat ek gebuk het of waarvan die hoes vandaan gekom het nie. Dit was so rukkie nadat ek geëet het en so aan en ek gee so hoesie en onmiddellik is daar in my vlees 'n gewaarwording. Hier is 'n simptoom wat moontlik 'n COVID-19 of 'n corona simptoom kan wees. En ek is onmiddellik bewus van die realiteit en ek maak nou sommer 'n grap daarvan, maar ek het so 'n stukkie onsekerheid beleef vir 'n oomblik toe dog ek hoop hierdie is die laaste hoesie vir die seisoen en so meer en myself moes oortuig dat hierdie is nie die realiteite waarna ons kyk nie. Daar's 'n ander simptoom of simptome wat ons toets in hierdie tyd. Dis die simptome van ongeloof wat ek en jy baie eerder voor op die uitkyk moet wees, bewus van moet wees. Dis vir jou eie beswil om te hoor dat vrees en onsekerheid, negatiewe denke en hopeloosheid, in onnodige onttrekking van gelowiges af, onnodige self-isolasie uit die omgewing van gelowiges uit, en uit die woord van die Here, simptome van ongeloof is. Wees bewus hiervan. Hierdie is 'n tyd waarin slegs jou geloof in Jesus Christus, standvastigheid, hoop en sekerheid sal bied. As jy voel jou ongeloofstoets positief, met ander woorde, jy sien wat jy nie wil sien nie, kom by 'n geestelike leier uit. Kom by ons voltydse span uit, maak kontak in hierdie tyd, terwyl meeste mense, en ek besef is nie almal van ons nie, maar meeste mense in 'n tyd gaan wat daar bietjie meer tyd is vir onsself. Baie mense is by die werk verskoon, baie omgewings sluit in hierdie tyd, ons kinders is almal by die huis en so meer. As jy voel dat daar simptome van ongeloof in jou lewe positief toets, wil ek jou motiveer om in hierdie tyd kontak te maak met die pastor on call lyn of enige van ons voltydse bedieningsleiers. 'n Laaste saak wat ek wil ophal. In die wêreld sal jy toenemend te doen kry met die oorlewingsmentaliteit. As jy nie geweet het wat is oorlewingsmentaliteit nie, sal jy na dese weet. Ek het hierdie week te doen gehad met die oorlewingsmentaliteit. Ek het in 'n Checkers ingestap by my omgewing en ek wou 'n paar goedjies ook maar gaan koop want ek hoor almal koop goedjies en gedink miskien voel ek net na 'n meer verantwoordelike pa as ek 'n paar pakkies van dit en een pakkie meer hiervan het en so meer en nog 6 long life melk in die kas daarom net kan sit want niemand weet wat in die gang is nie en ek stap in 'n Checkers in waarin 'n magdom mense maandag aand na werk by mekaar kom en almal het trollies wat gelaai is en so meer die oorlewingsmentaliteit. Vir die ongelowige is oorlewing nou
die grootste prioriteit. Ek wil dit wees, hierdie is belangrik vir jou om te verstaan, vir die ongelowige, vir hy wat kies om nie in die gees te wandel nie, of hy wat nie die geeswêreld ken nie, is oorlewing nou die grootste prioriteit. En dis hoekom jy die afgelope week gesien het, wat ek nou net na verwys het. Paniek aankope is 'n selfgesentreerde optrede wat ons begin sien het in ons land, en baie van ons in onsself het in onsself iets ontdek, oor ek en hier by my, en wat ons het, en hoe ons dit gaan oppas, en so meer. Die gelowige fokus in hierdie tye op 'n baie hoër prioriteit. Nou, ons noem dit die hoër roeping in die Bybel. Petrus en Paulus en Johannes praat van die hoër roeping. There's a higher calling on our lives. Ons is geroep tot 'n goddelike leefstyl. Nie tot oorlewing nie, maar tot leierskap. En nie tot oorlewing en selfgesentreerdheid nie, maar na gemeenskapsfokus en mense om ons. Dis tog hoekom ons lewens neergelê het in die doopbad. Ons het gesterf in onsself, reeds ons lewens vrywillig opgegee, sodat ons kan lewe vir Christus. Nie selfgesentreerd nie, maar 'n passie vir God en vir mense. Onthou, we are passionate people finding purpose in His presence. Dis wat ons definieer in hierdie tyd. Dis wat Lewende Woord se mense is. Dis wat ons bediening is. Dis die mense wat ons aanbou en motiveer en inspireer en oproep in hierdie tye. We are passionate people, not passionate about ourselves and our survival. We are passionate about people. We are passionate people finding our purpose, our functioning, our direction, our mandate in the presence of God. En wanneer ons in God se teenwoordigheid is, sal ons ontdek dat God ons in kontak wil hê met mense. Uit die aard van die saak in hierdie tyd verantwoordelik, maar nie op ons eie, op 'n selfgesentreerde eie plek, toegesluit en gedistansieer van alles wat saak maak in hierdie tye nie. Ek sluit af met 'n gedagte of twee. Onthou dat hierdie tye nie vra vir vrees en vir onsekerheid nie. Hierdie is 'n enorme geleentheid vir die kerk en vir jou as Christen om effektief te wees, ten spyte van 'n noodtoestand in ons land. In hierdie tyd glo ons as kerkleiers dwars oor die wêreld dat die kerk 'n unieke geleentheid het om op 'n ander manier te kan funksioneer. Ons glo dat Lewende Woord in hierdie tyd op baie ander adresse kan funksioneer deur leiers en gelowiges wat opstaan. So breek weg uit jou eie oorlewingsmentaliteit, ryk uit, maak jou huis beskikbaar vir Lewende Woord at home byeenkomste. Maak kontak met ons hieroor. En ek wil gesinne in hierdie tyd aanmoedig om in hierdie tyd te bou aan julle verhoudings. Ryk liefdevol uit na mekaar. Spandeer tyd saam. Spandeer kwaliteit tyd saam. Nie bloot dieselfde adres wat ons deel nie. Leer mekaar beter ken. Daar's soveel kreatiewe maniere om by mekaar te wees. En ouers, maak seker dat jou kinders voel veilig. Miskien wil jy saam met my oor hierdie saak bid wat my baie naby in die hart lê. Ek het in die afgelope week met iemand kontak gehad wat met kinders werk en met die sosiale omgewings en maatskaplike omgewings werk en sy sê vir my dat soveel kinders beleef hulle skool as hulle veiligste plek, want is nie veilig by die huise nie. Daar's nie ouers wat omgee en inligting gee en ontferm en 'n veilige omgewing skep. Ek wil jou aanmoedig as 'n gelowige om 'n omgewing te skep vir jou kind waarin jou kind in hierdie tye angsvry, vreesvry en vol liefde kan funksioneer. Maak seker jou kind groei in hierdie tyd. Gelowiges en mense wat saam met Lewende Woord reis, ek glo ook dat ons 'n klomp leiers saam is. Dat ons 'n klomp mense is wat intentioneel saamleef. So ek praat met jou as iemand wat ek aanvaar, intentioneel is oor die tye wat ons in leef. Hierdie is nie 'n vakansietyd nie. Noodtoestande spel nie vakansie nie. Dit spel nie aftyd nie, dit spel nie ontspan nie, dit spel nie passief nie. Noodtoestand spel proaktief, verantwoordelik en bewus. Dis wat noodtoestand spel en ek wil jou as ouer motiveer. Maak seker dat jou kind in hierdie tyd aanhou leer. Maak seker dat jou kind in hierdie tyd aanhou ontwikkel. Maak seker dat jou kind in hierdie tyd nie vergeet, ek is in een of ander graad of standaard op 'n skool nie. Maak seker dat jou kinders hierdie tyd effektief gebruik. In ons huis is daar skoolwerktye vanuit die skool toe gemaak en daar's leestye en ek wil nie sê ons is die voorbeeldigste ouers nie, maar ek wil 'n voorbeeld wees met my lewe. Ons het 'n ooreenkoms met ons kinders dat ons in hierdie tyd wel sal tyd hê vir saam wees en tyd saam spandeer en goed doen wat ons nooit voor tyd het nie, maar ons verantwoordelikheid in hierdie tye kom eerste en ons hoogste prioriteit en verantwoordelikheid is geestelike ontwikkeling. So kom ons maak seker ons bied hierdie omgewings vir ons kinders en ons werk teen angstigheid. Nou ek wil vir ons afsluit met 'n gebed. Hierdie Sondag Oggenddiens
wat ons vandag so digitaal saam met mekaar is en digitale byeenkomste noem. Kom ons maak almal ons oë toe en ons bid saam en ons bid vir mekaar in hierdie tyd. So kom ek lei jou in 'n gebed en ek wil oor al hierdie aspekte wat ek nou gekommunikeer het oor, wil ek net deur gebed dit kom vasmaak in die geeswêreld en dit oor jou spreek en profeteer, dat ons in hierdie tyd effektief sal wees en sal groei in ons vrymoedigheid omdat ons gelowig is. Vader, ons kom as 'n gemeente saam in baie plekke. Ons kom as gemeente voor U staan vanoggend in hierdie onseker tyd, in hierdie toestand wat net aangekondig is in ons land, wat net bekend gemaak is 'n week gelede en soveel implikasie en verrykende effekte het in ons wêreld. Here, ons staan in 'n tyd wat die wêreld in elk geval nie die antwoorde gehad het nie, maar nog minder as ooit tevore die waarheid of die feite of die toekoms kan verseker. Alles is onseker. Alles in ons wêreld is besig om te val. Here, U woord sê dit sal gebeur. Op verskillende maniere sal dit in die laaste dae gebeur. Alles wat opgebou is sal met vuur getoets word en die res wat opgebou is sal geskit word. En dit wat staande bly en dit wat die vuurtoets deurstaan, dit is betroubaar. Dit is van edelgesteentes gebou. Dis gebaseer op koninkryk en ewigheidsbeginsels. Here, ek wil bid dat hierdie toets wat elke gemeenskap in die wêreld op hierdie stadium in die oë staar, ons sal leer om te soek na die skatte binne in die veld. Ons lewens wat soveel kosbaarhede in gedeponeer is. Here, dat ons sal begin soek na die kosbaarhede. Dat ons sal begin soek, Here, na die lewe. Dat ons sal begin soek na die realiteite waarvan ons eerder moet bewus wees in hierdie tye. En dat ons lewe en hoop en lig sal vind. Nie net vir onsself nie, maar ook genoeg om uit te gee vir mense om ons wat onseker is en mense wat angstig is en nie weet wat volgende gaan gebeur nie. Ek bid in die naam van die Here dat U ons soos nog nooit van tevore sal oprig in hierdie tyd as leiers nie. As mense wat hulle eie lewens neerlê vir die beter wil en vir die redding van ander nie. Ek bid in die naam van die Here dat U die kerk sal sterk maak en sal laat floreer in hierdie tye. Vader, ek wil bid dat die kerk die groei sal sien wat die kerk begeer. Alle tye, veral in hierdie tyd, dit sal sien en sal beleef. Ek wil bid, Here, dat U lewens sal red deur 'n boodskap van wedergeboorte. Dat U ons leiers sal bemagtig by ons Living Word at Home persele om mense 'n geleentheid te gee om Jesus Christus te vind en reg te maak met die Here. Here, ons het die afgelope weke 'n oorvloed van kennisname gekry of van mense van kennis geneem wat gedoop wil word en hulle lewens vir die Here wil gee. Ons prys U naam daarvoor. Here, ons wil hulle verantwoordelik daardeur lei. Ek wil bid dat die oes wat moet inkom in die kerk, in die koninkryk van die Here, deur vrywillige leiers, vrywillige bedienaars in hierdie tyd ingesamel sal word in die naam van Jesus. Ek bid U veiligheid, ek bid U genesing, ek bid U engele wat waak, en ons bid die implikasies van die bloed van Jesus Christus oor elke gelowige in hierdie tyd. Here, wees met ons. U woord sê, wanneer U my aanroep in benoudheid, sal ek jou antwoord. U woord sê, wanneer U my soek om my te vind, sal ek myself te vinde stel vir jou. En nou bid ek, Here, dat elke gelowige, elke soekende, elke hart wat uitroep vir hoop, in U sal vasstap, vasloop, terwyl ons soek na U. In die naam van die Here, dankie dat U hoop gee, dankie dat U vrees teenwerk, en dankie dat U elkeen van ons 'n vrymoedigheid gee om te getuig aangaande die betroubaarheid en die goedheid van die Here wat lê en wag vir elkeen wat glo. Jesus Christus is die Here. Amen. Geliefde, een of twee laaste sake, en julle gaan sekerlik nou afsluit en miskien 'n koffietjie drink of mekaar eers bedien. Julle is so welkom om vrymoedigheid te neem om uit te reik na mekaar toe en seker te maak dat dit gaan goed en in die waarheid te bly. Kry al ons inligting op ons media platforms. Bly in kontak met ons gemeente en kyk uit vir nuusberigte in terme van Lewende Woord se funksionering. Ons het reeds gekommunikeer op alle platforms waar ons in kontak is met kursusse en aanbiedinge en prosesse en groepe en neem kennis dat ons 'n unieke geleentheid in hierdie tyd beskikbaar stel vir mense wat nog altyd leiers wou wees in die koninkryk van die Here, 'n oes wou inbring in die koninkryk van die Here en impak wou maak met hulle lewens. As jy 'n sitkamer het of 'n adres het en stoele het, ons kan selfs help daarmee en bereid is om koffie te gee. Help ons jou om lig te wees in hierdie duisternis en sout te wees in hierdie tye van onsmaaklikheid. Ek seën jou in die naam van die Here. Wees gegroet, hou kontak met die span en met ons leiers en wees in die vrede van die Here in hierdie tye. Amen. Skakel digitaal by ons in op die volgende platforms:
die Lewende Woord Bloemfontein app, aflaaibaar op jou App Store of Play Store, die Lewende Woord Facebookblad en ons Lewende Woord YouTube kanaal. Onthou, op die app kan jy maklike versoek kry vir gebed, hospitaalbesoeke, 'n kospakkie indien jy behoeftig is, of vir voorafbereide maaltye, indien jy 'n pinkvoet tuis verwelkom het. Vir enige verdere navraag, kontak gerus die voltydse span. Indien jy of 'n geliefde berading nodig het, skakel asseblief ons Pastor aan kolnommer op 060 835 4778. Indien jy hierdie boodskap by 'n Lewende Woord at Home kyk asseblief uit vir die perspekstander waar die koffie bedien word. Op die inligtingstuk sal jy 3 maklike opsies vind indien jy finansiëel betrokke wil raak by Lewende Woord. Baie dankie, geniet die res van die dag.